Kom ons kyk na 'n interessante vraag, kat 6 nommer 3. Die uitdaging hier veral, maar dit is in baie gevalle die situasie, waar die uitdaging lê om die woorde te omskep in wiskundige terme, sodat ons formules en ons begrip en ons verwagte waardes en ons standaard afwykings kan toepas. So kom ons probeer hierdie uitmekaar uitpleis in 'n spel. Ons het 2 onsydige dobbelstene. Wat bedoel ek daarby? Dat die waarskynlikheid van as ek 1 dobbelsteen gooi en die waarskynlikheid om 'n 1 te kry of 'n 2 of 'n 3 is dieselfde. So dis 'n onsydige dobbelsteen. Daar is nie 'n groter waarskynlikheid dat een van die waardes sal seëvier nie. Nou gooi ons 2 onsydige dobbelstene een keer en die resultaat en dan tel ons die 2 waardes bymekaar. So ons kyk na wat is die som. Net hierdie lyntjie verander. Dan kyk ons na wat is die som. Ons kan byvoorbeeld R1 wet dat die som van die 2 waardes wat ons gegooi het onder 7 is. Byvoorbeeld as dit 'n 2, 3, 4 of 5 of 'n 6 is. En ons sal R1 verloor as die som groter of gelyk aan 7 is. Ons kan ook R1 wet as die som onder 7 is. Dan kan die speler die tweede ene. So, ons kan R1 wet dat die som groter as 7 is. Dit wil sê 8, 9, 10, 11 of 12. In hierdie geval sal hy R1 verloor indien die resultaat 7 of laer is en R1 wen indien die som groter as 7 is. En dan 'n derde metode is, ons kyk na 3 verskillende metodes, is om R1 te wet op 'n uitkoms gelyk aan 7. In hierdie geval, in hierdie spel vir hierdie wetenskap sal die speler R4 wen, want jou kanse vir 'n spesifieke waarde is mos uit die aard van die saak minder, so die wins behoort meer te wees. As ons presies 7 gooi en andersins gaan ons R1 verloor. Om nou daarmee te begin, maar kom ons kyk, as ons 2 dobbelstene gooi, wat is die moontlike uitkomstes wat ons kan sien? Om dit te kan sien, het ek 'n tabel opgestel, waar ons hier dobbelsteen 1 en dobbelsteen 2 het, en elkeen kan een van 6 waardes aanneem, 1 tot 6 in beide gevalle, en dan het ek die som van 1 en 1 gee vir my 2, die som van 1 en 2 gee vir my 3, ensovoorts, totdat die som van 6 en 6 gee vir my 12. So die moontlike waardes wat hierdie gooi, een gooi van 2 dobbelstene vir jou kan gee, word hier aangedui, en jy kan sien, daar 6 maal 6, daar 36 moontlike waardes. Maar hulle kom nie gelyk voor nie. Jy sal sien, 'n 2 kom 1 keer voor, 'n 3 kom 2 keer voor, 'n 4 3 keer, en so aan, en ek het dit hier uitgebeeld op hierdie klein staafdiagram, waar ons aandui die frekwensies, 2 kan net 1 keer voorkom, 'n 3 kan byvoorbeeld 2 keer voorkom, ensovoorts. So dit dui aan dat al die waardes nie gelyk is nie. As mens hierna kyk, sal 'n mens sommer dadelik kan sien dat die verwagte waarde van 'n X, die verwagte waarde, is mos uit die aard van die saak die 7, maar ons sal dit nou bewys op 'n ander manier. Maar dit spel die probleem uit. Hierdie waardes in die tabel kan natuurlik, in die geval is dit frekwensies, maar ons sou hulle ook as relatiewe frekwensies kon aandui. In die geval sou elkeen van die waardes gedeel word deur die aantal moontlike uitkomstes. So die relatiewe frekwensie tabel sal lyk byvoorbeeld 'n 7 gedeel deur 36, 'n 8 gedeel deur 36, ensovoorts. Ek wil nie die prentjie te veel opmors nie, maar hou dit in gedagte wat ons hier het is frekwensies en nie relatiewe frekwensies nie, maar ons gaan nie relatiewe frekwensies gebruik omdat ons die waarskynlikhede bepaal. Kom ons begin nou die vraag beantwoord. As ons kyk na A, B en C, stel die waarskynlikheidsverdeling op wat die verskillende uitkomste voorstel wat moontlik is vir die R1 weddenskap om onder 7 te wees. So ons sal wen indien die som onder 7 is, groter as 7 in geval B,
en gelyk aan 7 in die geval C. Nou, voordat ons verder gaan, kom ons identifiseer ons stochastiese veranderlike. In die geval is ons wins die stochastiese veranderlike, so ons laat ons stochastiese veranderlike xi is gelyk aan ons wins op die iede geval, die iede gooi. Byvoorbeeld xi is die wins in die geval soos hy in A aangedui word, x2 die wins in geval B en x3 in 3. So kom ons kyk na A. Die geval is waar my wetenskap is daarop dat ek sal 'n wins van R1 realiseer indien die som laer is as 7. Nou, voordat ons verder gaan, watter moontlike waardes kan ons stochastiese veranderlike x1 aanneem? Ons kan mos of R1 verloor, of ons kan R1 wen. Dis eintlik al moontlike uitkomste. Nou, die waarskynlikheid dat x1 gelyk is aan -1, die waarskynlikheid dat ek gaan verloor, is mos die waarskynlikheid dat die som groter of gelyk is aan 7. Nou kom ons kyk na ons prentjie hier. In elke geval, as ons kyk na die staafdiagram, dui aan groter of gelyk aan 7, is enige van die gooie sal vir my -1 gee, en enige van hierdie gooie sal vir my +1 gee. So ek sal R1 wen teenoor R1 verloor. Nou, die waarskynlikheid om 'n 7 te gooi is mos die frekwensie, die relatiewe frekwensie van 'n 7 wat 'n 6 gedeel deur 36 is. En om 'n 8 te gooi is 'n 5 oor 36. En ons moet hulle optel, want ons vra juist die vraag, wat is die waarskynlikheid om of 'n 7 of 'n 8 of 'n 9 of 'n 10 of 'n 11 of 'n 12 te kry. So ons stel nou maar net die relatiewe frekwensies bymekaar om die gesamentlike waarskynlikheid of die waarskynlikheid te kry van enige van daai waardes. So dit was 'n 5, die waarskynlikheid om 'n plus 4 oor 36 plus 3 oor 36 plus 2 oor 36 en die laaste ene plus 1 oor 36. So dit gee vir my 'n totaal van 21 oor 36. Dit gee vir my mos die waarskynlikheid om enige waarde 7 tot by 12 te kry, en uit die aard van die saak, die moontlikheid om te wen, dis om 'n 2, 3, 4, 5 of 6 te kry, is mos die komplement van 21 oor 36. Dit wat oorbly nadat ek 21 oor 36 van 1 afgetrek het, en dit is uit die aard van die saak, 21 minus 36 gee vir my 'n 15. So 15 oor 36 is die waarskynlikheid om 'n waarde minder as 7 te kry, en dis om te wen. So wat ek nou hier aangedui het, die waarskynlikheid dat ons som groter of gelyk is aan 7 is gelyk aan 21 op 36, en die waarskynlikheid dat x1 gelyk is aan 1 is die waarskynlikheid dat die som kleiner is as 7, en ons het nou nog gewys dat die waarde is gelyk aan 15 oor 36. Nou doen ons dieselfde vir B. So wat ons nou hier het terloops, wat ons hier aandui, is as ons kyk na wat is die vraag, die waarskynlikheidsverdeling vir die verskillende uitkomstes wil ons voorstel. Dis wat gevra word. So ons het nou die moontlike waardes wat ons stochastiese veranderlike kan aanneem, -1 of 1, en vir elkeen van die moontlike waardes het ons ook ons waarskynlikhede bepaal.
So vir 2, die waarskynlikheid dat die geval 2, sit ek my geld daarop dat die waarde groter sal wees as 7. En weer eens, nou in die geval, is daar 'n x, beskryf ons dit as die tweede geval, so x onderskrif 2 kan weer of 'n verlies van R1 behels of 'n wen van R1. En die waarskynlikheid dat ons 'n verlies sal toon, so x2 is gelyk aan -1, is die waarskynlikheid. 'n verlies is die enige waarde, so die waarskynlikheid dat die som kleiner of gelyk aan 7 sal wees. En as jy mooi kyk na die of kom ons kyk net gou, kleiner of gelyk aan 7 is nou maar net die waarskynlikheid vir 'n 2 van 'n 3, 4, 5, 6 tot by 7, en as ons hulle weer optel, kry ons weer eens 'n 21, ekskuus tog, 'n 21 oor 36, en net soos die waarskynlikheid dat x2 gelyk is aan +1, is die waarskynlikheid dat die som wat ek gegooi het groter is as 7, dis wanneer ons sal wen, en dit is 15 oor 36. Kom ons kyk nou na C, die derde geval. Dan sit hy 'n bietjie vas. In die geval was die vraag of dit gelyk is aan 7. Dit was ons uitdaging, so ons x in geval 3, weer eens, wat is die moontlike uitkomstes? Ons verloor R1 of ons wen in die geval ons R4. So dis die moontlike uitkomstes van ons stochastiese veranderlike, en die waarskynlikheid dat x3 gelyk is aan -1, die waarskynlikheid dat ons die geld gaan verloor, is mos die som van al die waardes behalwe 7, en die 7 is 'n 6 op 36, is die waarskynlikheid van 'n 7, so die komplement daarvan is uit die aard van die saak 30 gedeel deur 36, en die waarskynlikheid dat x3 gelyk is aan +4 is die komplement of wat oorbly, en dit is 6 op 36. Nou het ons die waarskynlikheidsverdelings in elkeen van die 3 gevalle gedoen, maar kom ons kyk wat vra hulle in D, die laaste ene. Hulle wil ons moet aantoon dat die verwagte langtermyn wins, ons hou maar by wins, of verlies, maar ons hou nou by wins, van die speler dieselfde is. So die verwagte waarde van xi bly dieselfde, ongeag x1 of x2 of x3. So ons beskryf D, wil ons weet, wat is die verwagte waarde van x1? Nou onthou julle, die verwagte waarde is mos die som van elkeen van die moontlike opsies in die geval van wat x1 kan aanneem, en dit was 'n -1 en 'n +1, maal die waarskynlikheid van daai bepaalde waarde, en die som daarvan. Nou, die waardes wat dit kan aanneem, was 'n -1, maal die waarskynlikheid van die waarde, wat 21 op 36 was, plus 'n +1, maal 15 oor 36, en dit kan gee vir my waarde van 6. Van 6 op 36. Die verwagte waarde van x2, weer eens, dit kan of 'n -1, en soos as jy terugkyk na die waarskynlikhede van 'n -1, in die geval van ons tweede geval was dit dieselfde, die waarskynlikhede was dieselfde, 15 oor 36 het vir ons ook die waarde gegee van 6 oor 36. Nou dit lyk aanvaarbaar en moontlik, maar wat van die laaste ene, die verwagte waarde in die geval waar ek die wetenskap stel dat die uitkoms gelyk sal wees aan 7. So die verwagte waarde van x3 was mos, ons kan of 'n 1 verloor het, maar die waarskynlikheid van 'n 1 was 30 oor 36, of ons kon R4 gewen het,
maal die waarskynlikheid van 'n 4 wat 6 op 36 was en interessant genoeg, dit kom uit op presies dieselfde antwoord.